Goeiedag julle, weer eens groet ek julle elkeen in die wondernaam van Jesus. Mag God die seën, mag God die behoed, mag God die bewaar. Here God, bereik ook die goddelike doel in ons lewens vandag. Maak ons oë oop, Here, om U te sien en wat U doen in ons lewens. Maak ons ore oop, sodat ons U kan hoor, U stem kan hoor. Ook hier in ons innerlike, die stem van die Heilige Gees wat met ons praat. Maar maak ook ons lippe oop, o Here, om te getuig van die goedheid, U guns en U genade. Vriende, weer eens wil ek vir u sê, dit is wonderlik om die Here te dien. Gister het ek so 'n kort boodskapie gebring en vir u gesê, daar in Psalm 147 vers 3 sê die psalmis, die Here genees die gebrokenes van hart en verbind hulle wonde. Moet nooit vergeet, wanneer jy in 'n situasie is jy nooit alleen nie. Want 2 Kronieke 16 vers 9 sê dat die oë van die Here deurloop die hele aarde om hom sterk te bewys aan diegene wie se harte onverdeeld op hom gerig is. Onthou wat die Jesus gesê het, kom na my toe as jy vermoeid en belas is. Ek het gister met julle daaroor gepraat, vriende. Die lewe is soos die branders van die see op en af. Ons is mense wat maklik emosioneel word. Ons word hartseer. Wanneer dinge met ons verkeerd gaan. Jesus self het geween by die graf van Lazarus. Hy verstaan waardeur jy gaan. Hy was waarlik mens op aarde. En daarom weet hy wat 'n mens deurgaan. Hy ken droefheid, hy ken pyn. En daarom sê hy sal vir jou dag vir dag deurdra. Jy sien Psalm 68 vers 21 sê God is 'n God van verlossinge. Ongeag waardeur jy gaan, waardeur ek gaan, God help elke een wat na hom toe kom. Sy oë deurloop die aarde om hom sterk te bewys aan diegene wie se harte op hom gerig is. Hy sê vir jou, kom nou dat ons die saak uitmaak. Nie net om gered te word, om ontslae te word van jou sonde nie, maar ook van jou siekte en jou droefheid, jou ongeluk, jou finansiële dinge. Onthou, Jesus is die groot ek is. Hy kan vir jou wees jou geneesheer. Al die rykdomme van die aarde behoort aan hom. Hy kan jou bankier wees. Hy kan jou situasies uitsorteer. Jare gelede het dinge groot verkeerd gegaan in my lewe. Ek was al 7 jaar van my werk af toe kom hulle en hulle sê vir my, hulle het my vir 7 jaar te veel betaal, ek het 247.500 rand inbetaal. Ek het dit nie gehad nie. Ek het tot God gebid. God het my 'n plan gegee. Ek het die mense gaan sien, die geld was afgeskryf. Want jy sien, ek leef nie in vrees en bewing nie. Maar ek lewe onder leiding van die Heilige Gees, binne die genade van die Here, met 'n vertroue in sy vermoë, dat hy kan alles doen. Vat vir Job, Job het alles verloor. Op 'n tyd het hy op 'n ashoop gesit. Hy het sy klere geskeur. Hy het later sy hoof geskeur. Maar hy het geweet. Daarom het hy gesê, ek weet, my verlosser leef. Ek wil vandag vir jou sê, as dinge nie lekker gaan met jou nie, gaan na die Here toe. Gaan praat met die Here. Gaan in jou binnekamer, sluit die deur soos Jesus gesê het. Praat met God. En God sal luister. Maar jy moet met geloof na die Here toe gaan. Hebreërs 11 sê, sonder geloof kan ons God nie behaag nie. So sê Jakobus ook vir ons, as ons na die Here toe gaan, moet ons weet, dat die gebed van die regverdiges het groot krag, maar as hulle gaan na die Here toe om te bid, moet hulle gaan met geloof in hulle harte. Ons geloof moet nie wees soos die branders van die see op en af en op en af nie. Want die Here sê, dan is ons wispelturige mense, en mense wat so in geloof het, sal niks van God ontvang nie.
Maar as jy glo in God, is alles moontlik. Jesus sê in Matteus 21:22 dat alles wat jy vra in gebed sal jy ontvang as jy glo. Ek wil vir jou sê, jou droefheid sal verbygaan. Jou swaar kry sal verbygaan. Want die Here was self mens en hy het geweet, as 'n mens se droefheid, jou pyn, jou siekte en al die dinge nie by jou weggeneem word nie, dan gaan jy as mens in 'n diepe wroging ingaan, in 'n tipe van 'n gat ingaan, waar jy nie self kan uitkom nie. Daarom, wanneer dit met jou nie lekker gaan nie, of dit nou droefheid of pyn is, of dit nou fisies is, of emosioneel is, maak nie saak wat dit is nie, steek jou swakke hand uit, roep na die Here en sê, my Here en my God, help my. God verstaan waardeur jy gaan. Hy sien alles waardeur jy gaan, maar hy wag op jou. Soos die verlore seun se pa wat gewag het op hom, wag die Here op jou. Maak 'n besluit soos die verlore seun en sê, ek gaan na my God toe, en God sal vir jou help. My vriend en my vriendin, droefheid en pyn moet oorgaan in lofbetuiging, maar dan moet 'n handeling wees. Roep God aan. Gaan soek God in gebed. As jy bid tot die Here, sal jy ontvang, as jy glo, en God neem die situasie weg, en hy kom, hy gee jou weer vreugde. Dit wat gesteel word deur die lewe, wat gesteel word deur Satan, wil God vir jou teruggee. Hy wil nie hê jy moet ongelukkig wees nie. Hy wil nie hê jy moet swaar kry nie. Hy wil nie hê jy moet siek wees nie. Maar as ons nie klop nie, sal daar nie oopgemaak word nie. As ons nie vra nie, sal daar nie vir ons gegee word nie. So klop vandag aan die deur van God. God maak oop. Hy sal jou innooi. Hy sal met jou 'n gesprek hê. En God sal jou situasie verander. Maar wat jy moet doen is soos Job gedoen het daar in Job 1:21. Hy het uitgeroep, want hy het geweet God herstel. En hy het gesê, prys die naam van die Here. Moet nooit nalat om dankie te sê vir die Here nie, maar ook nooit nalat om te getuig van die Here nie. Laat God jou lippe aanraak. Wees jy vandag 'n instrument in die hand van die Here, te midde van die stryd waardeur jy gaan. Getuig van God se goedheid, van sy genade, en so vertrap jy Satan. Openbaring 12:11 sê, en hulle, dit is die kinders van God, het hom vir Satan oorwin deur die bloed van die lam, dis Christus se bloed, en deur die woord van hulle getuienis, hulle het nie meer omgegee wat mense sê nie. Kom, daar word te min van die Here gepraat. Ons praat oor ons siektes, ons praat oor ons pyn, maar wanneer praat ons oor die Here wat ons kan verlos? Mag God die seën. Genade vir julle, vrede van die Here Jesus Christus. Amen. Mooi dag verder, vriende.